Goeiemôre dames, dit is Dr. Renet. Ek wil net vandag vir julle 'n bietjie meer agtergrond gee van hoekom ek doen wat ek doen. Ek het my doktoraal in pastorale teologie aan die PUK verwerf onder begeleiding van professor Wenzel Koetser. In die afgelope 20 jaar doen ek wat ek die meeste lief het. En dit is 1 tot 1 begeleiding, berading, terapie aan diegene wat deur trauma getref is, as ook seksuele mishandeling. Ouderdom, enige ouderdomsgroepe, meestal kinders, maar ook volwassenes, en dan ongeag van kultuur of geslag. Maar toe verander dinge. My man het 'n superbak ontwikkel of gekry. En lang storie kort, ons is 8 maande later verder en ek moes aanpas. So ek het besluit om my 1 tot 1 aanlyn te skuif. Nie vir my maklik nie, is vir my bitter baie moeilik. Ek sukkel, maar gehoorsaamheid is beter as my gerief. So ek word nou wakker in die nag, 2:04, en met hierdie begeerte, hierdie behoefte, hierdie boodskap, hierdie dringendheid hier binne in my, soek die een na wie ek soek. Ek kry drome en visioene, want ek moet die verlore, moedeloses, die wat vergete voel, die wat verwerp voel, die wat oorweldig is, die wat nie meer hoop het nie. God soek jou. Vir jou wil hy sê, hy is lief vir jou. Hy het 'n plan vir jou lewe. Dis nog nie te laat nie. Vir jou wil hy sê, hy wil dat jou lewe aan jou teruggee. Hy wil vir jou lewe teruggee en dit in oorvloed. En hierin is ek net sy instrument. So as jy die een is na wie hy soek, as jy moeg is, as jy voel of jy nie meer die pyn alleen kan dra nie, as jy vasgevang is, kontak my. Stuur 'n DM. Jy is nooit bedoel om hierdie pad alleen te stap nie. Jy het ook nie nodig nie. Vir jou wil ek sê vandag, wees goed vir jouself. Kyk na jouself. Mooi loop vandag. Shalom. Tot volgende keer.